So, Karoo mense, my mense, maar hoor hulle. En hier kom 'n tannie van Kenhardt/Kakamas se wêreld af. En sy het Kimberley gewen, Annelise. En ons gaan 'n bietjie gesels oor haar skaap, waar haar liefde vir die Witkop dorper vandaan gekom het. En op die einde van die dag, hoekom is sy hier en waarvoor sien sy uit? Kom ons luister 'n bietjie in. Hallo tannie, hoe gaan dit met tannie? Nee, goed, dankie. Nee, ons kan glad nie kla nie. Ek het nou tannie vir die eerste keer ontmoet. Ek het al die ander mense ontmoet, maar ek was nou ongelukkig hier by Kimberley gewees hier. Ja. So, ek was ook nie daar nie, maar okay. Ek is al nou hier. So, kom ons gesels bietjie oor tannie hulle se boerdery. Tannie hulle het gesê tannie is van die druiwe ook, maar die vee is maar seker waar die liefde lê. Waar het tannie hulle se liefde vir die skape begin? My pa het in die jare 80 of 1980 daar rond die veeplase gekoop en ja, hy het daar geboer. Tot 2004 is hy oorlede of toe het hy weggeval. Ons het maar aangegaan met die boerdery. So ons is ook maar lief, ons het groot geword daarmee. En ja, die dorperskaap is maar ons liefde en dis 'n passie vir ons om met die vee te boer en ja, daai area is mos maar 'n bietjie droog, maar ons die dorpers pas goed aan daar en hulle ja, daar's 'n goeie aangepaste kudde wat ons daar aan die gang het. En ek sê altyd die Karoo se wêreld word eintlik baie misgis. Hy word op die oog af gekyk en sy waarde word nie eintlik gesien nie. En dis lekker vir geleenthede soos die, want die waarde van die Karoo word nou weer op die map gesit, soos die Engelse man sê. Ja, ons is trots dat ons kan 'n bietjie daai wêreld of die Noord-Kaap is mos maar, weet jy, ons is maar nie so ons is maar eil daar, maar die veeboerdery is ons doen nogal groot werk daar en ons ja, die kwaliteit van die diere en die vee wat ons daar het, ons mens moet dit nie miskyk hier so en dit sit mos maar die kos op die tafel vir ja, die mense moet eet. En ons is nou hierso by Lamb Champs, hier by Alpha, by die finaal. Tannie het nou gedeurgekom tot by hier. En hy is mos nou 'n bietjie anders. Hy is mos nou op die hoef, op die hak en dan natuurlik op die smaak. Wat het tannie laat besluit om die twee skapies in te stuur wat tannie ingestuur het en wat laat tannie dink tannie is daai vrongs voor? Ons het goeie kwaliteit vee, maar ons wou ook vir die plaasbestuurder wat daar, Eddie, wat daar is, ons wou 'n bietjie vir hom ook motiveer en ja, mens wil altyd die kompetisie is maar goed vir 'n mens, maar ja, ons glo ons produk is baie goed en ons wil maar vir ons self ook bietjie 'n voorsprong gee en ons wil bietjie 'n direkte kanaal ook probeer kry daar na die verbruiker toe. So tussendeur is maar baie goed wat van ons ja, van dit wat ons skry op die einde van die dag in ons sak wat maar aftrek. So ons wil maar probeer om bietjie deur hierdie proses te probeer die boodskap daar sit van dat ons net bietjie en hoeveel moeite ingaan in 'n lam wat die mense koop. Jy kom in 'n winkel, jy koop met jou oog, jy sien daai pakkie en maar daar gaan soveel moeite in totdat hy daar kom. So ons wil maar net ja, bietjie vir die mense ook bewus maak hoe baie werk daarin gaan. Dankie vir tannie se tyd. Ek weet die dinge is nou amper in die gang al binne. Ja, ek gaan tannie nee, nie verder doodreg. besig hou nie. Sterkte vir vanaand. En dan gesels ons weer 'n bietjie later. Dankie. Ek hoop maar dit gaan goed. Ek hoop die uitslag is positief. So op die einde van die dag is daar eintlik maar net twee goed wat saak maak. En dit is liefde vir die bedryf, 'n verstaan vir die bedryf en 'n passie vir die toekoms van die bedryf. En hierso vang mens alles vas. En dit is waar Lamb Champs gaan, is om kennis te deel, goeders uit te ruil en die skaapbedryf bietjie meer verstaan daar buite te sit. Te verstaan waar kom die rand per kilo vandaan, te verstaan wat eet jy en hoekom is dit so lekker. So, Ja, nee. Dit is doodseker. As jy meer wil uitvind oor Lamb Champs, asseblief gaan na die webtuiste toe. Volgende jaar wil ons julle almal daar sien. En onthou, dis Farm Spice oor en uit. Dankie.